Vanmorgen is het voor mij een voorrecht om samen met jullie hier te kan wees en die woord van die Heere te kan brengen. Nou, die Heere, ek wil eigenlijk sê, dit is interessant hoe die Heere werk met die woord, om vir ons die woord te gee, hoe hy sekere dinge vir ons uitlig en sekere dinge vir ons in perspektief stel. En ek wil vanmorgen met ons een boodskap deel. Is eindelijk, ons gaan weer baie Bijbel lees vanmorgen. So ons gaan baie skrif lees. Maar jullie gaan sien wat hoe awesome is die woord van die Heere. Ek wil vanmorgen met ons praat oor vijf dinge in die lewe wat jy nie kan omdraai as jy nie waak nie. Vijf dinge in die lewe wat jy nie kan omdraai as jy nie waak nie. Daar is baie dinge waar ons kan praat, maar ek wil vijf goeders uitlig. En dit, ek wil bietjie praat uit een geestelike perspektief, maar as ons ook na hierdie punte kyk, is dit ook te doen met ons elke dag lewe, met ons verhoudings met mekaar. Jy kan na albei kante toe gaan, maar ek wil vanmorgen baie meer fokus op die geestelike perspektief daarvan, op die ander sy van die saak. Vijf dinge in die lewe wat jy nie kan omdraai as jy nie waak nie. En aan die ander kant van die saak is weer vijf dinge wat jy nie kan omdraai as het gedoen is nie. So, as jylle verstaan waarom toe ek gaan met die boodskap. Ek wil as jy jou Bybel het, maak of my op daar in Johannes hoofstuk 8. En ons gaan kyk met die eerste punt waar ons gaan praat. Johannes hoofstuk 8, een baie bekende gedeelte in die woord van die Heere. En ons gaan daar so lees vanaf vers 3. Johannes 8. En dan kan jy ook opmaak daar so, okay, die ander verse sal ek vir julle nie te gee. Ek gaan dit sommer vir julle lees. Maar Johannes hoofstuk 8. Johannes hoofstuk 8 en ons gaan daar so lees vanaf vers 3. En die skrifgeleerdes en die fariseers het een vrou wat in egsbreuk betrap was, na hom gebring. En toe hulle haar tussen hulle in laat staan het, sê hulle vir hom, meester, hier die vrou is op 'n daad van egsbreuk betrap. En Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vroue te stenig. Maar u, wat sê u? En dit het hulle gesê om hom te versoek, sodat hulle iets kon hê om hom te beskuldig. Maar Jesus het neergebuk met die vinger op die grond geskrywe. Maar toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê. En hier is die vers waar ek gaan praat van, nou waar hierdie punt gaan. Laat die een wat julle sonder van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hulle gewete bestraf, een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe, en Jesus het alleen agtergebly, en die vrou wat daar tussen hulle in gestaan het. Toe Jesus hom oproep en niemand sien behalwe die vrou nie, sê vir haar, vrou, waar is daar die beskuldigers van jou? Niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sondig nie meer nie. Nou, een van die dinge wat hierdie kan omdraai as het gedoen is nie, is 'n klip wat gegooi is. Hoe baie makkelijk gooi ons as mens mekaar met klippe? Ons is baie makkelijk om klippe te kan gooi en mekaar seer te kan maak en af te kan breek. En ongelukkig as die klip gegooi is, is hy gegooi. Jy kan dit nie ontdoen nie. As hy uit is, is hy uit. En ons is geneig om mekaar nie net met klippe te gooi baie male nie. Ons is geneig om mekaar te stenig. Jy sien, want wat hulle hier gedoen het is met drie vrou by voorbeeld, as hulle sê die wet het bevel gegeen om sulke vrou te stenig, het hulle allemaal klippe opgetel en het hulle die persoon met die klippe dood, letterlijk half dood gegooi, hulle nie omgegeen waar hulle gegooi, hulle gemik vir die kop hoor. En as hulle dan nou die klip uit geraak het, of hulle raak dan nou moeg, dat hulle, jy leed al half dood, dan sou die laaste ou so groot klip gevat het, en jou kop daarmee vermorsel het.
Denk bijvoorbeeld aan Stefanus, die eerste martelaar van Jesus, wat buitenkant die mure van Jerusalem gestenig is. Dit is die type dood wat so'n persoon sou sterf. Maar ons kan mekaar ook met klippe gooi. Ons kan mekaar baie makkelijk veroordeel en baie makkelijk mekaar seer maak. Ons kan baie male mekaar so uithaal. En weet je wat die hartseerste van alles onder kinders van die Here? Dan gebruik ons toch al die Bijbel om dit te doen. Ons kan baie makkelijk mekaar uithaal met die Bijbel. Bedoelende van om mekaar te wil stenig. Matteus 7 vers 3 tot en met vers 5 sê die Heere Jesus, waarom sien jy die splinter in die oog van jou broer, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Sien, kom ons wees eerlijk, ons as mens is baie makkelijk om anders een fout raak te sien, maar nie ons eie nie. Met ons eie foute, ons eie tekortkominge, is vir ons baie male die ding wat ons die minste raak sien. Kijk, niemand is so reg in jou oor soos jyself nie. Almal om jou is altyd verkeerd. Jy is nooit verkeerd nie. Jy kan ook nie 'n fout begaan nie. Is altyd ander wat 'n fout begaan. Al jaag jy oor 'n rooi roubaard, is altyd 'n taxi wat sy skuld, sy jou skuld nie. Bijvoorbeeld. As ons mekaar met klippe wil gooi, is daar altyd 'n rede voor. Ja, maar is omdat jy dit en dit en dit en dit aan my gedoen het. En omdat jy dit en dit aan my gedoen het, regverdig ek myself. En dan regverdig ek my dade, en omdat ek jou met klippe kan gooi. Omdat jy my te na gekom het. Ek het al in die verlede oor hierdie gedeelte gepraat, wat ek verduidelik het, hoekom, wat ek, die Bybel sê nie van ons wat het Jesus op die grond geskryf nie. Maar ek vermoed wat Jesus daar geskryf het, hy het vir die fariseers gesê, jylle is jaloers op haar, omdat jylle nie met haar kon honoreer nie. Jylle wou haar eindelijk hee, maar jylle kon haar nie kry nie. En nou wil jylle haar gooi met klippe. Jy wil jou eie sonde regverdig deur die klippe wat jy gooi. En daarom sien jy nie die balk in jou eie oog raak nie, maar jy sien die splinter na in sy oog. Hoe sal jy vir jou broer sê, laat my toe op die splinter uit jou oog te haal, en kyk, in jou eie oog is die balk. Gefynste, haal eerst die balk uit jou oog uit, dan sal jy goed sien om die splinter uit jou oog vir jou broer uit te haal. Kan ek vir jou vertel, as ek kyk vandag sy wereld, sy kerke wereld, en ek kyk vandag onder kinders van die Here, is daar soveel volmaaktes wat al gearriveer het, hoor. Gaan kyk op Facebook. Kyk! Ek wil vir jou sê, daar is hele paar volmaaktes daar op Facebook, hoor. Hulle het al gearriveer, my maat, hulle kort nog die klerkies. En ons kan mekaar so makkelijk met klippe gooi met wat ons sê, met wat ons doen. Hoeveel keer is jy al met klippe gegooi? Ek is al baie. Matteus 7 vers 9 sê Jesus ook vir jou, wat mens is daar onder jylle wat as sy seun om my brood vra, aan hom 'n klip sal gee? Ek wil vir jou vanmôre sê, as iemand jou met 'n klip gooi, gee hom 'n brood. Hoor wat ek vir jou vanmôre sê? As jy met 'n klip gooi, gee hom 'n brood. Onthou dit altyd, daai persoon wat jy met die klip wil gooi, hy is juist die ou wat die balk in die oog het. Maar dit help jy, jy gaan het van, hy kan nie die balk in sy oog sien nie. Want niemand is reg soos die persoon nie. En ek wil vir jou sê, moet jy ook hier die een wees wat die klippe gooi nie? Ek wil vir jou sê, as mense klippe na jou gooi, ek wil vir jou vraag, weet jy al met klippe gegooi? Ek praat nie van fysisk klip gooi, soos in Soweto nie.
Jullie verstaan wat ik bedoel, praat geestelijk. Ja, hoe je zo'n holy calling. Ik wil even klippen. Wat mensen naar jou toe gooien en bouwen altaar. Hoor vanmorgen wat ik voor je zeg. Vat die klippe. Van mensen zo naar jou toe gooien en bouwen altaar. Wat het hulle in die Bijbel gedoen? Elke keer is bij een plek gekomen. Het altaar gebouw. Het geoffer aan die Here. Bouw een altaar. Gebruik die klippe om een altaar vir die Here te bouwen. Weet je wat is die, wat ek vir jou sê, David het vir Goliat verslaan met wat? Met een klip. Jy moet nie die een wees wat die klip gooi wat ander dood maak nie. Maar jy moet jou reus verwin die raai klip wat aan jou gegooi is. En hoe gaan jy het reg kry, bou een altaar. Sê jou, gooi met een klip, gee hom een brood. Wat het Jesus vir ons geleer in die woord? Wat moet ons doen? Seën hulle. Seën hulle. Vader vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. As jy klippe gooi, weet jy verseker, oppas dat daai persoon nie 'n altaar bou met jou klippe nie. Pas op, laat die ou nie vir jou broer moet gee vir die klippe wat jy gooi nie. Jy gooi die klip, hy bou 'n altaar. Die dag as God jou vijand word, het jy 'n probleem. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Die tweede punt waar ek vanmorgen sê, onthou dat ek praat oor vijf dinge in die lewe wat jy nie kan omdraai, as jy nie waak nie. Spreuke, hoofstuk 12, en ons gaan nou, hier gaan ons baie lees, ek gaan ons op een vele lees, ek kan vele neerskryf, maar dit is baie vers wat ek op vele gaan lees. Spreuke 12 vers 17 tot 19. Spreuke 12 vers 17 tot 19. Hy wat die waarheid spreek, vertel wat reg is, maar een valse getuie bedrog. Daar is een wat onverskillig woorde uitspreek, so swaard steke. Maar die tong van die wijse is genesing. Een betrouwbare lip bestaan vir altyd, maar een valse tong vir 'n oomblik. Spreek 12 vers 17 tot 19, ek gaan dit weer vir julle lees. Hy wat die waarheid spreek, vertel wat reg is, maar een valse getuie bedrog. Daar is een wat onverskillig woorde uitspreek, so swaar steke, maar die tong vir die wijse is genesing. Een betrouwbare lip bestaan vir altyd, maar een valse tong, net vir 'n oomblik. Het al baas keer ook, het ek al die voorbeeld gebruik, van het bysie tandepasta. As jy het bysie tandepasta uitdruk, probeer hy tandepasta weer terugkry. Wat is die tweede, wat jy voor oppas, wat dinge wat jy nie kan omdraai nie? Een woord nadat het gesê is. Of woorde nadat het gesprek is. If you said it, it's out. As jy het gesê, as jy het gesê. Hoe baie keer val ons ook nie net mekaar aan nie. Ons gooi die klippe ook maar deur ons woorde. En dis wat hy sê, daar is een wat onverskillig woorde uitspreek, so swaard steke. Imagine yourself, wat doen swaard steke? Dis nie net mes steke nie. Swaard steke, wat doen hy, wat doen hy met 'n swaard? Jy maak dood. Kan jy vir jouself dink, kyk as hy gesê soos mes steke, dan is dit 'n ander saak, maar hier sê hy swaard steke, so wat doen die woorde? Dit verwoes mense. Hoe baie verhoudings is al verwoes deur woorde spreek onverskillig? Hoeveel mense het al seer gekry? Hoeveel kwaad is al veroorsaak deur ons woorde? Ons let nie op wat ons sê nie. Hy wat die waarheid spreek, vertel wat reg is. Maar 'n valse getuie bedrog. Lieg jy? Hy sê jy is 'n valse getuie. Jy pleeg bedrog.
Het is harde woorden hier. Deel jy ook onverschillig met jou woorden. Dan steek mense dop met jou swaard. Hy sê, maar die tong van die wijze is genesing. Je ziet, wanneer ons met sy ding wil sê, wanneer ons kwaad is, ek strap my sommer en ek sal sê wat ek wil sê. Op die laatste was hy story was gewees op TV van Trappies, van, ek wil weet sê hoe oud is ek. Hou Trappies en Uil, was baie jare terug. Hulle in die nuus gesê, dan sê hy, dag Trappies, dag voor. Die hele die ding. Sê, ek wil iets sê en ga dit sê. Dan sê hy, nou sê. Nou, die baie keer het ons op ons die houding. Man, ek sal sê wat ek wil sê. Niemand gaan my vertel nie. En ons praat voordat ons dink. Wees eerlijk, kom ons wees eerlijk. Hoe baie van ons het al gesê, dinge gesê, wat ons nie raak, in die hitte van die oomblik, in die hitte van woede, in die hitte van een woede uitbarsting, voordat ons gedink het, en ons het iets gesê, en nou het hy besef, maar weet jy wat, jy moest dit nie nou gesê het nie. Dit was, en dan baie keer voel jy ook slecht alweer, maar dan is het gesê, it's done, it's finished. Jy kan het nie omdraai nie. Weet jy, seer maak het as een geliefde vir jou iets moet sê, net omdat hulle in een oomblik van woede, of in een woede van, in een oomblik van iets gesê het vir jou. En wat is dit? Dit is soos een swaard steek deur jou siel. Jy gaan het nie sommer vergeet nie. Jy gaan het nie gauw vergeet nie. Ek het al baie dinge in my leven gesê, wat ek oor spyt is, dat ek het gesê het. Jakobus 3 vers 5 en vers 6. Jakobus 3 vers 5 en 6. Net so is die tong ook een klein lid en beroem om in groe dinge. Kyk hoe een groot hoop hout steek een klein vuurtjie aan die brand. Die tong is ook een vuur, die wêreld van die ongeregtigheid. Net so plek neem die tong onder ons lede in, dit besmet die hele lichaam en steek die hele levensloop aan die brand, dit word uit die hel aangesteek. Ek wil vir jou sê, kan ek jou iets vertel? Jou tong bepaal jou levenswijse. Ek gaan vir jou sê, ek gaan kyk na jou lewe, dan gaan ek vir jou sê, dan gaan ek kyk wat sy taal kom uit jou mond uit. Wat kom uit jou mond? Nie net die taal nie, maar wat word uit jou mond uit gepraat? Waarvan die hart van vol is, loop jou mond van oor. As jou hart vol bedrog is, wat kom maar uit? As jou hart vol haat is, wat kom maar uit? As jou hart vol liefdeloosheid is, wat kom maar uit? As jou hart vol onreg is, wat kom maar uit? Is ons nie veronderstel om 'n fontein van lewende water te wees nie? Kolossense 4 vers 6. Laat julle woord altyd aangenaam wees. Wow. Kolossense 4 vers 6. Laat julle woord altyd aangenaam wees. Ja, as jy met mense praat, mense kan sê, maar, weet jy wat, is my lekker om met jou te praat. Ek wil met jou praat. Is my lekker om met jou te gesels. Met sout besprinkel. Nou wat beteken, wat doen sout? Sout gee smaak. Sout preserveer. Sout keer hulle daar nie verrotting plaasvind nie. Hy sê, laat julle woorde met sout besprinkel wees. Dit moet vir mense lekker wees om met jou te gesels. Dit moet vir mense aangenaam wees om met jou te gesels. Jou woorde moet vir hulle 'n seën wees. Hy sê, sodat julle kan weet hoe julle iedereen moet antwoord. Efesiërs 5 vers 3 vers 4. Efesiërs 5 vers 3 vers 4. Maar hoerery en allerhande onreinheid of hebsig moet onder julle self nie genoem word nie, soos dit die heiliges betaam. Wat het sê? Hoerery, allerhande onreinheid en hebsig moet onder julle nie eens genoem word nie. Daai goed moet nie eens oor jou lippe kom nie. Ook die gemeenheid. Hoe maklik kan ons gemeen wees? Ha? Ons kan makkelijk gemeen wees met mense. Ek het baie male die probleem dat ek sarkasties is. En is verkeerd. Jy sien, dis, van wat veroorsaak dit? Dit maak seer. Jy sien, die feit, as ons self in die spieël kan kyk, en ons kan sê, maar,
Wel, het is waar in elk geval. Dat is daar aan werk. Die Heilige Geest je oortuig daarvan, ek hoef jy nie te oortuig daarvan nie. Jy weet wat in jou hart aangaan. Jy weet, wat spreek jy? En hy sê ook die gemeenheid, of dwaas of lawwe praatjies. Dan praat nie van grapjes, hier praat nie van dwaas of lawwe praatjes. Dinge wat die by jou kind van die Here hoort nie. Wat die pas nie. Hy sê maar liever danksegging. Weet jy, nou, as hy sê liever danksegging, hoe baie kla en memoreer ons? Ons kla so baie. Spreuke 21 vers 23. Weet jy, as jy spreuke gaan neerlees, weet jy hoe baie goed kry jy oor die tong daar? Spreuke 21 vers 23. Hy wat sy mond en sy tong bewaar, hoorie, bewaar sy siel van benauwdhede. Weet jy wat, baie mense praat hulle self in die moeilikheid in. Jy denk jyself, as jy slim raak, jy kan jyself uit die moeilikheid uitpraat. Baie mense praat hulle in die moeilikheid in. Hy wat sy tong en sy mond, hy wat sy mond en sy tong bewaar, bewaar sy siel van benauwdhede. Kyk hier so, as jy loop en lieg oor en bedrieg oor als dit, geloof vir my, een of ander tyd gaan jy wonder vir wie jy wat gelieg. En dis waar die benauwdheid kom. Ek wil vir jy sê, leens het altyd die manier om uit te kom. Altyd. Die waarheid kom altyd uit. Jy kan nie die waarheid wegsteek. Ons praat ons baie self in die moeilikheid. Weet jy wat? En weet jy, as jy praat, weet jy wat, jy praat jyself ook baie male negatief. Ek praat myself baie keer in negatief. Ek is eerlijk met jou. En dan dink ek myself, as ek eerlijk met myself moet wees, kijk, ek preek veel woorde myself ook vanmôre. Om veel te wys, me myself en I ook. Ek het nog nie gearriveer nie. I'm a work in progress, okay? Maar ek praat myself ook baie keer negatief. En dan myself, wat profiteer ek oor myself? Wat spreek ek oor myself? Want dis wat jy doen. Want jou oor hoor dit. Yes. En dit wat jy spreek, wat jy saai, gaan jy maai. Jesus sê, onder andere Markus sê vir hulle daar so, wie ook of hierdie berg sê, gaan nie vir jou gewerp en sê, en in sy hart glo wat hy sê, nie twyfel in wat hy sê nie. En hy glo in sy hart, dit sal gebeur. Hy sal verkry dit wat hy sê. Want weet jy wat doen ons gewoonlik? Ons praat ons selfs so negatief. Ons praat ons situasies negatief. Ons praat ons huwelike dood. Praat nie van jou vrou wat baie praat nie. Ek praat van, ons praat ons huwelike dood. Want ons sê die hele tyd vir mekaar lelike, slegte dinge. Ons breek vriendskappe af. Ons maak mekaar seer. Want ons dink ons kan self regverdig. Ons kan ons hier ding in toom hou nie. Spreuke 20 vers 19. Wie met kwaadsprekerij omgaan, wat is kwaadsprekerij? Skinner, en stories aandra. Wie met kwaadsprekerij omgaan, maak een geheim openbaar. Kom ek verduidelik vir die vers in prakties. Ga vertel die diepste, grootste geheim aan die grootste skinnerberg in die dorp toe. Sal jy dit doen? Jou diepste, duisterste geheim. Sê dat die grootste skinderbek in die dorp gaan vertel, vir self is die grootste skinderbek in die kerk. Hoekom nie? Want dit gaan uitkom. Dit is wat hy sê, wie met kwaadsprekerij omgaan, maak een geheim openbaar. Kan ek jou gaan vir iets vertel, ne? Het jy al oor gevind, maar nou nie vir hierdie ene sê nie, maar kan ek jou iets vertel? Maar moet nou nie vir hulle sê, ek het jou vertel nie. Nee, beloof ek, sal vir niemand sê. En dan sê hy opdra, het jy gehoor wat dit hulle net vir my vertel? Wie met kwaadsprekerij omgaan, wat sê, sal maak een geheim openbaar. Hy sê, laat jou dis nie in met die een wat sy lippe laat opstaan nie. So laat jou dis nie in met die een wat sy lippe laat opstaan nie. Hoor mooi, laat jou dis nie in met die een wat sy lippe laat opstaan nie. Moenie met hulle meng nie.
Ek wil jou eerlijk wil vraag. En wees eerlijk, as jy jyself as kinderbek is, dan beter jy vandag bekeer. Ok. En as jy pelle het wat skinderbekke is, ek wil jou vraag, hoeveel vriende gaan jy oor hee? As jy al jou vriende nou moet los wat skinder? Hoeveel mense gaan jou los as jy die enigste wat skinder? Hoeveel vriende gaan jy verloor? As allemaal jou moet los. Hoeveel vriende gaan jy verloor? Weet jy wat? En die skinder veroorsaak soveel seer, soveel hartseer. Ons kan mekaar so makkelijk met klippe gooi. En as mekaar met die klippe gegooi, kan ons die klippe nie omdraai nie. En waar kom my klippe gewoonlik vandaan? Gewoonlik met een woord wat jy nie kan inhou nie. En jy kan het nie omdraai nie. Ek gaan vir jy sê, jy kan nie as kinderstorie stop nie. As, kyk soos, daar was een ruk terug ons, mense wat elke verkeerde boodskap of een verkeerde foto of iets op WhatsApp uitgestuur het. Net dat een verkeerde persoon, dan gaan hy goed viral. Dan kan het die keer nie. En weet jy wat is die gevolg gewoonlik van dit? Dan kom hy klippe, papa. Ek praat uit ondervinding, it happened to me many times. Maar weet jy wat is die ergste van alles? Kan ek vir julle gesê? Ek kan julle getuienis ook daarvan deel. Kyk hy tyd toe ek ook siek was. Ek maak vir julle een video, die die kerk sit, of julle te sê, hey, gaan vir het, wees versigtig, vir die toe ek siek was, jy weet, gaan kry ek COVID of van die ding. Wat gebeur daarin gaan viral? Wat gebeur, jy in toekom uit klippe, papa? Huh? Ek is bezig om te vraag, ek gooi hulle met die klip. Jy weet? Bless hulle. Moet ek sê, ek praat uit ondervinding uit. Ek gaan nie vir jou iets preek en ek praat uit ondervinding uit nie. Seen, moet nie vervolg nie. Ek gaan vir jou sê, bou een altaar by die klippe. Maar moet nie jy die ene vir die klip gooi nie. As daar iets negatiefs aan jou gesê was, of oor jou gesê was, of iemand het iets leliks vir jou gesê, of hulle het jou, die woorde wat aan jou gesê is, wat ook al, man, jy is onnoosel, jy is een klonkop, jy is dit, wat ook al, ne? Wat ook al sy lelike God aan jou gesê het, moet nie die leen van die vijand glo nie. Kan ek even gesê, wat doen die vijand eerst, hy vertel, wat hy weet, jou oor hoor dit, en weet jy hoe makkelijk is dit vandag, kom, as jy gaan praat die waarheid, niemand glo jou nie, lieg, en allemaal glo jou. En dit is die selfde met jou ook. Kan ek jou iets vertel? Die vijand kom. Godse woord sê, jy is meer as oorwinnaar. Godse woord sê, jy is een gesalfde, jy is een geseende. Dan kom die vijand en sê vir man, jy is een loser, jy is dit, jy is dat. Wie glo jy? Nou glo die Heer, jy lieg man, jy glo die vijand. Want die leen is makkeliker om te glo as die waarheid. En dis, wat ek wil sê, as daar iets negatiefs oor jou gesê was, of aan jou gesê was, die woord het uitgekom wat jou seer gemaakt het. Moet nie die leen van die vijand glo nie. Die kan van is hier die waarheid nie. Ek garanteer is hier die waarheid nie. Herinner jouself aan die beloftes van die Here. Kyk een bietjie uit Godse perspektief uit. Herinner jouself aan die beloftes van die Here. Kyk wat sê Matteus 5 vers 11. Sê Jesus het vir ons salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad in julle spreek om my ontwil. Matteus 5 vers 11. Hoor het sy, salig is jylle. Geseend is jy. Wanneer die mense jylle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad in jylle spreek om my ontwil. Mense, kom ek vir jou sê. Ek weet nie van jou nie, ek het al baie beledigings in my leven gekry. Elke liewe dag krijg ek beledigings. En as ek moes luister na al die goed, het ek lank al opgehou preek. Hoor wat ek vandag vir jou sê? Van wat die vijand doen, hy wil jy oneffectief maak vir Godse koninkryk. Ek wil vir jou sê, en dan kom hy en sê, my nou sit een vloek, hy spreek een vloek oor my. Ek wil sê, Christus het die vloek aan die kruis geword. Jy wie in Christus is. Nee. Wie kan vervloek wie God geseën het? Amen.
Who can curse what God has blessed? Ga lees bietjie van julle, weet je wat, nee? Ek gaan nie vir jy gaan het self lees. Ga lees van Biljam. Ja. Nee? Ek gaan nie vir die story vertel nie. Amper gee om geister die story weg. Nee, dat is reg. Gaan doen jou huiswerk. Julle like me so van Google. Die mense sê mos vir hulle gee my 'n teksvers en jy mag nie kroekie dan kroekie in elk geval gaan op Google. Nee. En as jy weet waar staan dit van Biljam nie, dan vat jy jou Bybel en begin jy by Genesis. En as jy hom raak lees, dan weet jy ook, dit is waar jy moet wees. Ok, gelees jy van Biljam, van Balak en van Biljam. En dan gaan kyk jy wat daar gebeur. Who can curse what God has blessed? Who can curse what God has blessed? Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet. Want daar is geskrywe, vloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Hy het die vloek aan die kruis geword. Iemand het my eendag gevra, is daar vloeke op kinders van die Here as jy in Christus is? Who can curse what God has blessed? Ek wil vir jou sê, maak nie saak wat se vloek hulle draai, as jy in Christus is, as jy losgekoop van die vloek. Hy het vir jou vloek aan die kruis geword. Maar jy dan nou nie in vervloeking staan en wees nie. Hoor jy wat ek vir jou sê? Romeine 12 vers 14. Romeine 12 vers 14. Seën die wie julle vervolg. Seën en moenie vervloek nie. Die woord van die Here sê vir ons, daar's 'n versie wat een van my favorite versies in die Bybel. Wat ek die afgelope paar jaar letterlik begin toepas het in het werk. En partykeer vergeet ek daai vers en moet ek my na die tyd self herinner aan. Né? Antwoord 'n dwaas nie na sy soltyd sodat jy word soos hy nie. Antwoord 'n dwaas nie na sy soltyd nie. Want dan word jy net soos hy. En nou wil ek vir jou ook sit, dan nou wil ek bietjie vir baie by die kerkmense ook praat. Onthou ons praat van 'n woord wat gespreek is. Jy kan dit nie omdraai nie. Nou moet almal in die, en dan ek praat nie van, weer eens vandag praat ek met kinders van die Here. Nee. Let ook op wat jy sê. Moenie iets sê dat die Here iets gesê het as die Here dit nie gesê het nie. O, die Here sê, en die Here het vir my gesê, het die Here regtig vir jou gesê? Jy regtig by die Here gehoor? Is jy seker jy het by die Here gehoor? O, pastoor, die Here het vir my gesê. Is jy seker? As iemand vir my, o, die Here het vir my gesê, wil ek sommer weghardloop. Maak seker as jy kan sê, kyk, maak seker as jy by die Here gehoor het. Weet jy wat wil ek vir vanaf, val in die kerkewereld, Deuteronomium 18 vers 20, onthou hierdie, tot en met daar is vers 22. Maar die profeet wat so vermetel is, hy sê hy is vermetel, ne, om een woord in my naam te spreek wat ek hom nie beveel het om te spreek nie, of wat in die naam van ander goede spreek, die profeet moet sterwe. Hoor wat sê hier, as jy iets sê, jy is so vermetel om een woord te spreek in die naam van die Here, wat die Here jou nie beveel het om te spreek nie. Sê die Bybel, jy moet sterwe. God sê so. Nee, ek nie, God sê so. Hoor wat sê, ek gaan die weer vir jou lees, dan die mense moet het hoor. Die profeet wat so vermetel is om een woord in my naam te spreek, wat ek hom nie beveel het om te spreek nie. Of wat in die naam van ander goede spreek, die profeet moet sterwe. En as jy in jou hart sê, hoe sal ons die woord weet wat die Here nie gespreek het nie? Luister nou baie mooi. As die profeet in die naam van die Here spreek, en wat hy gesê het gebeur nie, en kom nie uit nie, dan is dit die woord wat die Here nie gespreek het nie. Deur die vermetelheid het die profeet het gespreek, jy mag vir hom nie bang wees nie. Wat sê die Bybel? Daai profeet moet sterwe. Is een vals profeet. Hoe baie vandag sê, maar die Here sê, die Here het gesê. Ek het 'n preek op YouTube, gaan kyk om bietjie. Het die Here regtig gesê? Die derde punt. En ek wil hê hierdie is 'n belangrike punt. Ek wil bietjie dit geestelik draai hierso. Markus 6, blaai saam na Markus hoofstuk 6 toe. En dan kan jy ook opmaak daar in 1 Petrus 1. Hier is 'n baie belangrike punt nou.
Markus 6 en 1 Petrus 1. En hierdie is een probleem voor baie mense, sonder jy het gaan besef. Nou, onthou, wat is die eerste punt? Een klip wat gegooi is. Jy kan het nie omdraai nie. Tweede ene, een woord wat gesprek is. Jy kan het nie terugtrek nie. Al sê, kom ek jy so stel sê, ek trek my woorde terug. Trek aan die persoon sy hart uit terug? Ja, if you said it, you said it. Daarom of jy sê, moet nie iets sê as jy dit nie bedoel nie. Daarom moet ook die beloftes maak wat jy nie kan nakom nie. Ons is so makkelijk om te sê, maar ek beloof jou. Moet nie beloftes maak wat jy nie kan nakom nie. Ons moet ophou met daai ding van, maar ek beloof jou, as jy dit nie nakom nie. As jy belofte gemaak het, hou jou belofte. En as jy gelofte teenoor God gemaak het, hou dit. Weet jy hoe baie mense maak beloftes en hulle praat hulle self in die moeilikheid in. Maak geloftes en beloftes aan die Here, maar hulle kom het nooit teen nie. Of hulle kom het nooit na nie. Hoe pastoor? Ek het dit al baie gekry. Hoe pastoor bid saam met my? En staan saam met my, vra die Here saam met my, vertrou die Here saam met my. Hoe pastoor is die Here dan van hierdie deure oopmaak? Hoe pastoor, gaan ek dit en dit en dit vir die Here doen? Dan kom die Here deur, vra die persoon, as jy en die mens nooit iets weet nie. Vra die, wat geword van dit? O nee, ek het dit nie gesê nie. Nou, jy het in God gespreek. Pas op. Nou die derde punt, hierdie is vir my een baie belangrike punt, en hierdie wil ek hê, jy moet ook na oplet hierna. Elke kind van die Here moet oplet na hierdie punt. Markus 6 vanaf vers 1 tot en met vers 6. Markus 1 vanaf vers 6, vanaf vers 1 tot en met vers 6. En hy daar, dit praat van Jesus, en hy daarvan weggegaan, en in sy vaderstad gekom. En sy disciples het hom gevolg. En toe dit Sabbat geword het, begin hy in die sinagoge te leer. En baie wat hom gehoor het, was versla. En sê, waar kry hy hierdie dinge waarvandaan? En wat er wysheid is aan hom gegee, dat ook sulke kragte deur sy hande plaasvind. Is hy nie die timmerman, die seun van Maria, die broer van Jakobus en Joses en Judas en Simon nie? Is sy susters nie hier by ons nie? En hulle het aanstoot aan hom geneem. En Jesus sê vir hulle, 'n profeet is nie ongeëerd nie, behalwe in sy vaderland en onder sy familie en in sy huis. En hy kon daar geen krag doen nie. Luister, hier is die vers. Hy kon daar geen krag doen nie, behalwe dat hy 'n paar siekes die hande opgelê en hulle gesond gemaak het. En hy was verwonderd oor hulle ongeloof. Daarop het hy die dorpe rondop deurgegaan en geleer. Nou wat het hier gebeur? Die mense in Jesus se eie tuisdorp wou hom nie gesien het vir wie hy is nie. En hulle het die geleentheid gemis dat die Seun van God, die Messias, onder hulle was. Omdat hulle 'n ander persepsie van hom gehad het. En dis die derde punt. Iets wat jy nie kan terugkry nie, of kan verander nie, is 'n geleentheid as het gemis is. God se gunstige tyd. Hoe baie male mis ons nie die gunstige tyd van die Here in ons lewe nie. Omdat ons besig is met ander dinge. Weet jy hoeveel male, ne? En dan gaan ek eerlik waar sê, dit bedien ek 'n woord. Nou ek stel die preke op om vir Pietie Sannie Klaasie spesifiek te preek, ek doen dit nie. Ek bedien die woorde wat die Here het op my hart lê om te bedien. Maar weet jy, dan bedien ek daai woord daai dag. Dan dink ek so by myself, joh, ek wens Sannie kon vandag hier in die kerk gewees het. Want hierdie boodskap is so bedoel vir haar. Ek praat van om haar uithaal, ek praat van waar die Here kom in 'n ontmoeting met die gemeente al gehad het. Hoe julle weet self, baie van julle het al beleef, gunstige tye wat die Here hier beweeg het. En dan die wie dit nodig gehad het, was nie hier nie. Ek het dit al baie kere gekry. Weet jy, ons, byvoorbeeld, ons daar een diens, byvoorbeeld, waar die gees van die Here so beweeg. En dan dink ek myself, terwyl ek, dan is daar een spesifieke persoon, dan dink ek myself, vandag was dit na die gunstige tyd van die Here. As daai persoon hier was,
kon het so anders te gewees het. Wie, waar is die persoon? Nee, ek sit langs die viswater. Nee, ek sit by die dam. Nee, ek sit in die winkel. Ek loop rond in die mol. Nee, ek het gaan keier. Nee, ek het gaan dit. Nou, dan mis jy die gunstige tyd van die Here. Kyk wat het hier gebeur. Jesus is onder sy eie mense. Maar hulle mis die gunstige tyd, die besoeking van die Here, omdat hulle verkeerde persepsie gehad het. En Jesus gaan naar die ander dorpe toe rondom hulle. En hulle beleef die krag van God. Terwyl hierdie droogbek sit. Terwyl, hy sê, hy kon nie geen krag doen, behalwe dat hy 'n paar siekes die hande opgelê en hulle gesond gemaak het. Maar hy kon nie vir Lazarus daar opwek uit die doodheid nie. Want hoekom? Want hulle wou mee daar heen nie. Hulle kon nie die krag, ek vat 'n voorbeeld, hulle kon nie die krag van God beleef het jy, want hulle die gunstige tyd van die Here gemis. Nou, hoe gaan jy Godse gunstige geleentheid nie mis nie? 1 Petrus 1 vers 13. Daarom omgord die lendende van julle verstand. Wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus. Soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede van tevore in julle onwetendheid bestaan het nie, maar soos hy julle geroep het, heilig is moet julle ook in julle lewens wandel heilig word. Omdat daar geskryf is, wees heilig want ek is heilig. Hier gee vir ons 'n hele paar beginsels. Hoe gaan ek die gunstige tyd van die Here nie mis nie? Daarom omgord die lende van julle verstand, wees nugter en hoop volkom op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. So hy sê, daar moet 'n honger, daar moet 'n begeerte wees, né? Soos gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlike wat van tevore in julle onwetendheid bestaan nie. So hy sê, daar moet julle vorige lewens wandel, né? Ons gaan nou oor dit alles praat. Hy sê, soos wat hy julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle eie lewens van heilig word, omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. So hoe gaan ek die gunstige tyd van die Here nie mis nie? Punt nummer 1 is, word ingestel op die leiding van die Heilige Gees. Eerste ding elke oggend, elke dag in jou lewe, die eerste ding wat jy doen, voordat jy opstaan en voordat jy vir jou koppie koffie gaan maak, die eerste ding wat jy jou oë oopmaak, raak betrokke met die Here, raak besig met die Here. Weet jy wat, as jy jou gesindheid instel, as jy jou gedagtes, jou hart, jou hele gees instel om te fokus op die leiding van die Here en op die stem van die Here, eerste ding, voordat dit geklatter word, weet jy wat in ons mense gewoonlik, waar ek wakker word, eerste ding wat doen is gryp na die selfoon. Kom ons wees nou maar eerlik. Die eerste ding wat ons doen is, as ons wakker word, kom ons kyk gou wie ons my boodskap op Facebook gesit het. WhatsApp, hoeveel WhatsApp is dit ek? As jy die eerste ding in die oggend, die eerste wat jy doen, ingestel word op die Heilige Gees, se leiding, en jy vul jou gedagtes, jou gees met die leiding van die Heilige Gees, en vra, Here, help my. En jy word ingestel op die leiding van die Heilige Gees. Jy fokus op die stem van die Here. Dan gaan jy baie makliker oplet wanneer die Here se gunstige tyd daar is. Jy gaan meer geleenthede raak sien. Die tweede ding is wat hy hierso vir ons sê, soos gehoorsame kinders moet julle julle lewe inrig. So deel met die sonde in jou lewe. Jy gaan die gunstige tyd van die Here mis as jy besig is met doelbewuste sonde in jou lewe. As jy besig is om sonde te wandel, met ongeregtigheid besig is, weet jy raai wat? Oh, dan is jy nie besig met die Here nie. En dan gaan jy mis. Jy weet nie wanneer God se gunstige tyd vir jou daar gaan wees nie. Weet jy hoeveel geleenthede mis ons op 'n dag om deur die Here gebruik te kan word? En dis die derde punt. Let op na geleenthede waar die Here jou kan gebruik. Let op na geleenthede waar die Here jou kan gebruik. Kan ek vir sê, ek het al baie mense gekry, maar pastoor, ek weet nie wat moet ek sê, ek let 'n bietjie op na die gees van die Here. Let 'n bietjie op na geleenthede waar die Here elke dag, elke oomblik is 'n geleentheid wat jy kan gebruik om vir God bruikbaar te wees. Elke situasie. As jy ingestel is op die leiding van die Heilige Gees, gaan jy dit raak sien. Kan ek jou iets vertel, né? God soek 'n gewillige hart. En as jou hart nie gewillig is, jy gaan soek 'n ander gewillige hart.
God is nie verleë oor jou nie. En ek het vanoggend op pad hier na te praat oor so die kar. So, weet jy wat, die mense moet ophou met hierdie attitude van die wêreld skuld by iets of die Here skuld my iets. Die wêreld skuld jou niks, God skuld jou niks. Ek wil vir jou eerlik wou sê, nee, as jy daai attitude vir jou bietjie change. Ons bietjie gesindheid begin ontwikkel, Here, waar wil jy my gebruik? Jy gaan nie, dan gaan jy verbaas wees hoe die gunstige tyd van die Here na jou toe kom. En onthou, gunstige tyd vir jou praat nie oor dinge wat jy ontvang nie, selfs plekke waar die ding waar die Here jou kan gebruik. Wie wil bruikbaar wees vir die Here? Amen. Ek dink ons almal wil. Let op na die gunstige tyd van die Here. Wanneer is die gunstige tyd van die Here? Elke oomblik wat die Here na jou toe kan stuur. En as jy ingesteld is op die leiding van die Heilige Gees, as jy jou mindset in die oggend reg kry, Here, vandag gaan ek oplet. En elke situasie gevra, Here, is hierdie dalk die situasie waar my wil gebruik? Wat in hierdie situasie, Here, hoe wil jy my gebruik in hierdie situasie? Hoe wil jy my gebruik in daai situasie? Dan gaan jy nogal verbaas jy so baie die Here vir jou deure gaan oopmaak, hoe baie die Here jou gaan gebruik. Want God soek 'n gewillige hart. Dan gaan jy eintlik sien dat 'n groot behoefte is daar buite om gebruik te kan word. En selfs in jou lewe ook, waar jy kan ontvanklik is, waar jy kan sê, maar Here, wat is hierdie woord vir jou? Moenie jou onderlinge byeenkoms mis nie. Maar die kerk gaan my nie hemel toe vat nie. Wel, by die kerk gaan ook veroorsaak dat jy nie hel toe hoef te gaan nie, en die sin van gaan jou help. Kerk gaan jy nie hemel of hel toe vat nie, maar die bedoeling van, dit help daarom ten minste, om jou op die pad te hou. Kyk in COVID tyd, hoe baie mense het eilig wegbeweeg van die Here af, toe die kerke toe was. Moet nie vir my sê, kerk is onnodig nie. As so die woord het sê, as dit is die grootste ding vandag, wat mense nie besef, is daar onderlinge byeenkoms. Daar is een rede om gehoor het genoem, daar is een rede om gemeentes ingestel, daar is een rede vir alles. God gebruik het. En dan die ander ding is nou, as jy dan nou geleentheid gemis het, moet nie laat het nou jou focus belemmer nie. Jy besef, jy het geleentheid gemis. Kom maar vir jou sê, kry jou focus reg. Here, ek het nou een situasie, ek het geleentheid gemis. Help hem op te let dat het weer gebeur nie. Psalm 90 vers 12 is die volgende punt. Leer om ons daar so te tel, dat ons een wijse hart mag bekom. Hoor dat hy sê, leer ons om ons daar so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Die vierde punt wat jy nie kan terugkry, die vierde ding wat jy nie kan terugkry as het gedoen is of verby is nie, is tyd wat gemors is. Tyd wat gemors is. As ons dan moet eerlik wees, hoe baie van ons mors tyd? Op sinnelose goed. Vooral as jy daar by die werk sit, en so uur nog voor Chyla tyd. Kyk, dan kan jy baie tyd mors. Hoe baie van ons mors tyd op 'n dag? Kom ons wees eerlik, hoe baie tyd mors ons op 'n dag? Vir nonsens. Goed wat nie 'n sin maak nie. Want ons ons self besig hou met sinnelose goed. Wat nie as ewigheidswaarde het nie. Ons slaap tot 12 uur in die middag en dan wil ons opstaan net om breakfast te kry en dat al 12 uur die middag is en dan eerder gaan slaap ons verder. Praat nie van as jy night shift werk, dit is 'n ander saak. Praat van nog 'n bietjie slaap, ja. Jy mors gunstige tyd, jy mors kosbare tyd. Ons sê Psalm 90 vers 12, leer ons om ons daar so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Wat moet jy besig mee wees? Vir al die tyd waarin ons leef, koop die tyd uit, sê die woord van die Here. Efesiërs 5 vers 16, dan sê hy sê eintlik van vers 15 af. Efesiërs 5 vers 15 en 16, sê hy also, pas dan op dat julle nougeset wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit omdat die dae boos is. Daai tyd wat gemors is, is tyd wat jy gemors het. Weet jy wat, Jimmy Swagger het 'n liedjie gesit, wasted years. Wasted years, wasted years, how foolish.
Psalm 39 vers 5 en vers 6. Psalm 39 vers 5 en vers 6. Here, maak my einde aan my bekend en wat die maat van my dae is. Laat my weet hoe verganklik ek is. Kyk, U het my dae in 'n paar handbreedtes gemaak en my leeftyd is soos niks voor U nie. Ja, as pure nietigheid staan elke mens daar. Wat wil hy vir ons sê? Die lewe is kort. Wie van julle kan getuig vandag die lewe is kort? Ek kan getuig die lewe is kort. Baie kort. Ek voel nog baie jonk in die gees, maar die lyf, hy wil nie lekker saamwerk met sekere goed nie. Ek voel nog 16, maar ons los het maar daar. Die lewe is kort. Ek wil vir jou sê, moet dit nie nog korter maak deur onnodige tyd te mors. Die dag wat verby is, is die dag wat weg is. Jy gaan hom nie terugkry nie. Vergeet nie wat jy in die movie sien, Back to the Future, Back to the Past. Dis net in die flieks waar jy dit sien. As tyd verby is, jy kan dit nie terugkry nie. Jy kan dit nie verander nie. Things that happened in the past is in the past. Dinge wat in die verlede gebeur het, gebeur. Jy kan dit nie verander, die boue brug kom daaroor. Weet jy, ek wil vir, en nog 'n ander ding is, hou op om verskonings te maak van, ek het nie tyd nie. Ek wil vir jou sê, as iets saak maak, maak tyd daarvoor. Weet jy wat hoor ek baie? Pastoor, maar ek het nie tyd om Bybel te lees. Ek het nie tyd om af te sonder nie. Ek het nie tyd om te bid nie. Ek het nie tyd om kerk toe te kom hier. Pastoor, ek het nie tyd om, ek is te besig. Wel, as dit regtig vir jou saak maak, as God regtig vir jou saak maak, maak tyd. Ek het nie tyd om in my, weet jy wat, as jou gesin vir jou saak maak, maak tyd. Maak tyd. As iets vir jou saak maak, maak tyd. Ek wil iets sê, maar nou moet julle mooi snap wat ek hier so sê. Die lewe is kort. Jy het 'n ewigheid om die honeymoon te gaan geniet, maar net 'n kort tydjie om voor te berei vir die bruilof. Hoor jy wat ek sê? Jy gaan 'n ewigheid hê om die honeymoon te geniet. Met dit 'n kort tydjie tyd om voor te berei vir die bruilof. Ons gaan vir ewig by Jesus wees. Waar daar nie meer die sweet in die sweet vir die aangesig se brood verdien nie. Waar ons nie meer in tyd gaan wees nie. Tyd gaan nie meer bestaan nie. Jy gaan 'n ewigheid hê. Hoe lank is die ewigheid? Hy het geen einde nie. Jy gaan die ewigheid hê om jou honeymoon te geniet. Dat jy verstaan wat ek bedoel. Met 'n kort tydjie om voor te berei vir die bruilof. Jesus kom om sy bruid te kom haal. Vir die mense wat dit daai nie verstaan het nie. Hy het gegaan om ons plek voor te berei. Hy gaan kom om sy bruid te kom haal. En dan sê vir ons, wanneer hy gekom het, sal ons nooit weer van hom geskei wees. Hy sê vir ons daar so, die bassein gaan weer klink, en ons sal, die dooies sal onverganklik opgewek word. En ons sal in wolke weggevoer word, en so sal ons altyd by die Here wees. Het sy of ons op die nuwe hemel, nuwe aarde gaan bly, het sy of ons daar in die hemel gewees vir hy 7 jaar, het sy, ons gaan nooit weer van Jesus geskei wees nie. Ons gaan nooit weer die swaar en die seer van hierdie aarde beleef nie. Ons gaan nooit weer die hartseer, die pyn, die siektes, die dood, die al die goedes beleef nie. Ek sê ons, jy gaan vir ewigheid die honeymoon hê om te geniet. Maar om voor te berei vir die bruilof, is daar net 'n kort tydjie oor. Hy gaan binnekort kom om sy bruid te kom haal. Vir hulle wie gereed is. En jy mors tyd met sinnelose goed. Jy mors tyd, daai kort tydjie wat jy alreeds nog oor het, mors jy met sonde, mors jy met ongeregtigheid, mors jy om in die wêreld te spandeer, mors jy aan al daai gemors. En voordat jy jou oogies uitvee, is die tyd verby. Then it's gonna be too late. I wish we'd all been ready. Dan gaan jy ook so sê. Jy loop raar of jy bietjie Netflix gaan kyk van Left Behind en alles. Jy sê, ja, maar is dit nie Bybelse flieks, is nie Bybels korrek nie. Dit gaan oor die idee van die saak.
gaan kyk na die idee van die saak. Jy gaan wens, jy het jou tyd beter benut, dan is dit te laat. I wish we'd all been ready. But the sun has come, and you've been left behind. Koop die tyd uit, omdat die dag boos is. As jy tyd uit moet koop, beteken dit maak nie saak wat jy daarvoor moet verruil nie. Koop beteken jy neem dit in besit. Jy verruil iets vir dit. Jy verruil dit wat jy sou tyd gemors het, wat sinneloos is. Verruil jy koop dit. En as jy iets gekoop het, dan besit jy dit. Neem die tyd wat oor is in beslag. Vyfde punt. Gaan vir julle lees daar in Genesis 3. Ek gaan dit sommer vir julle lees, want julle almal ken Genesis 3. Maar gaan dit sommer vir julle lees. Genesis 3. Maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie. En die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die bome van die tuin mag ons eet. Maar van die vrugte van die boom van die wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag nie daarvan eet nie. En dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Kyk hier, en toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Wat doet die slang daar? Hy, want op die, onthou nou, hy het God vertrou. Adam en Eva het God vertrou. En nou kom die slang. En hy breek daai vertroue, breek hy af. En wat gebeur met Eva? Sy begin te twyfel. En sy gaan gee vir Adam van die vrug. Nou begin hulle God bevraagteken. Want hulle het God vertrou. Kyk, God het gesê, ons mag nie of ons gaan sterwe. Nou kom die slang, nee, jy gaan nie sterwe nie. Nee man, jy vertrou die Here, kyk man, hy lieg eilik vir jou. Ja. Nou saai hy twyfel, nou breek die vertroue af. Ok, as die Here dan vir ons gelieg het dan daar oor, dan wil hy, dan is seker waar die slang sê, want hy wil hy ons moet wees soos hy nie. En hulle eet van die vrug en wat gebeur? Hulle die sondeval van plaas. Na? En hulle het nie verstaan, was die vijand het hulle gelieg. Maar wat het die vijand al gedoen? Hy het hulle vertroue in God afgebreek. Nou dis so die vijfde ding, wat as jy dit verloor het, is dit moeilik om terug te kry. Amper onmoontlik, en dis vertroue. As iemand jou vertroue gebreek het, hoe makkelijk is dit om vertroue weer terug te kry? Maar wat, hoe moeilik is dit, wanneer die God vertrou het, en die vijand kom en hy saai verwarring en hy breek vertroue in God af. Want weet jy wat, ons hele wandeling in geloof, ons hele fondasie is gebaseer op die feit van vertroue. Want Spreuke 3 vers 5 gesê het ook vir ons mooi, vertrou op die Here met jou hele hart en steun op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weer, dan sal hy jou paaie gelijk maak. Wees die wys in jou eie oog, vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal geneesing wees vir jou liggaam, verkoking vir jou gebeente. Vereer die Here uit jou goed met eersteling en al jou inkomste. Dan sal jou skure vol word, jou van oor vir jou paarskyp en oorlog van mos. Dan sê hy, my sê, veracht die tug van die Here nie, laat sy kastyd in jou nie jou weersin wek nie. Wat sê hy vir ons die goed, as jy die Here vertrou, hy sal jou paaie gelijk maak. As jy vertrou op die Here, hy sal vir jou sorg, hy sal jou genees. Hy sal jou beskerm. Hy sal goed wees vir jou. Maar wat kom doen die vijand? Hy breek daai vertroue af. En die oomblik wanneer ons daai vertroue afbreek, wat is die beginsel van geloof? Hebreërs 11 vers 1, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ek hoop en 'n bewys van die dinge wat ek nie sien nie. So, wat doen die vijand? Hy kom breek die vertroue wat ek en jy in God het af. En wanneer daai vertroue gebreek het, weet jy hoe moeilik is dit om weer die Here te vertrou? Kom ons wees te maar eerlik. Iemand wat vir die pad af geraak het, het al, gaan vir jou sê, wat al bietjie bys, gaan vir jou sê, hoor jy so, dit was maar moeilik om terug te kom. Dit was moeilik weer om my lewe oor te gee. Kyk met Adam en Eva. Nou moet hulle die gevolg van hulle dade dra.
Weet je, en als die vijand die vertrouwen in God en zijn beloftes in die, van die woord afbreekt. Weet je wat, als jij die, als die vijand komt en hij saai twijfel in die woord. Kan ik je vertellen, weet je hoeveel mensen krijgen op een dagelijkse basis wat die woord in twijfel trekt? En als je die woord in twijfel trekt, gaan die God in twijfel trekt. En als je God in twijfel trekt, gaan die niet in geloof wandelen. Dan moet je dat niet verwachten. Je gaat God raak zien in die situaties niet. Want dat sê die woord vir die Here, hy wat na God nader moet glo dat hy is. Hy moet jy moet 'n vaste vertroue hê. En dis wat hy wil doen. Die vijand wil hê, hy wil die woord van God afbreek, want nou sal hy twyfel in die woord. En hy sal twyfel in God. En wat gebeur? Die verhouding tussen jou en die Here verkrummel. En wat gebeur dan? Dan vergeet jy dat God God is. Jy sien nie meer raak dat God God is nie. En gaan kyk 'n bietjie na al die goeds, dan val jy terug in sonde. Jy val terug in ongeregtigheid. Jy draai jou rug op die Here. Al die dinge waarvan die Here jou vrygemaak het, soos 'n hond wat van sy braaksel toe terugdraai. En is maar weer terug in die varkhok in. En dis wat die vijand wil hê. Jy sien, ek en jy wandel deur die geloof, nie deur aanskouing nie. En die geloof is wat? 'N vaste vertroue. Om God te vertrou in elke aspek van my lewe. Nou kom ons wees toe eerlik, hoe baie mense vertrou werklik op die Here? In hoeveel maak staat op hulle eie insig? Hoeveel vertrou werklik op God vir hulle voorsiening? Vir hulle genesing? Vir hulle herstelling? Vir hulle beskerming? Want dan het God gee ook vir jou wysheid. Maar waar lê jou vertroue? Waar lê jou vertroue? En dis waar ons kan sien, maar hierdie vijand het dalk, en ek en jy moet gaan kyk, hierdie vijand het dalk ook reg gekry, om ons vertroue in God af te breek nie. Dat ek eerder vertrou in iets anders vir my voorsiening, as God. Dat ek eerder in iets anders te vertrou vir my genesing. Vir my beskerming, vir my herstelling. Geloof dan is 'n vaste vertrou op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want daardeur het die mense van die ou tyd getuienis ontvang. Jy sien, hulle het getuienisse gehad, dat God vir hulle was. En hier vertel hy hulle getuienisse. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. So die dinge wat gesien word, die ontstaan, nie ontstaan het uitsienlike dinge nie. Kom ons kyk gou, wat word vandag, hoe word dit afgebreek? En die skole word afgebreek deur dinge soos die gap theory en word afgebreek deur dinge soos die evolusie teorie. Sy twyfel in God en sy woord. Dan sê hulle my neem dat dit is wetenskap, is nie dit. Ek wil sê die evolusie teorie is nie 'n wetenskap nie, dis 'n geloof. Want jy, wie van julle was daar om te sien hoe die wêreld ontstaan het? So jy moet glo wat hulle in daai boek vir jou sê van dit. So dis 'n geloof. As jy iets glo, is dit 'n geloof. Is 'n afgod. So ek wil jou sê die gap theory, die evolusie teorie, al die goed is 'n afgod. Want jy moet 'n geloof in dit toepas om dit te glo. Dan sê jy, ja maar ek kan nie glo dat die wêreld geskep is deur die Here nie. Well, maar jy wat klink vir jou mees logies? Dat as jy kyk na die evolusie teorie, niks het ontplof en nou is daar die wêreld. Hoe groot moet jou geloof wees om niks te glo nie? Niks. Het ontplof. Hey mense, hier is iets. Dis molekules en chemiekies en goedkiekies. Weet jou flippend intelligent moet jy wees om niks te verstaan nie. Jy moet hoogs intelligent wees om niks te verstaan nie. En niks het ontplof. En hier sit ek en jy nou. Hallo. Hoeveel geloof het jy nodig om niks te glo nie? Baie geloof.
Maar as jy vir my nie, maar ek kan nie glo as die Bybel sê, en die Here het geskep, die Here het geskep in die asem van, wow, dit klink vir my baie meer geloofbaar as wat het is om niks te glo nie, wat ontplof het nie. Hè? Ek like het om met atheïste en sy in hierdie ouens te redeneer. Ek love it. Jy moet baie intelligent is om niks te verstaan nie. Want hulle sê, dier die geloof verstaan is dat die wereld dier die woord van God toeberei is. Die dinge wat nie gesien word, wat verstaan het uit sienlike dinge nie. Dier die geloof het Abel een beter offer aan God gebring as Kain. Wat dier hy getuienis ontvang het, hy regverdig was, omdat God voor sy gawes getuienis gegee het, en dier die selfde geloof spreek hy nog dat hy dood is. Dier die geloof is hier nog weggeneem om die dood nie te sien nie. En hy is hier gevind, omdat God om weggeneem het, want voor sy weggeneem het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. En net so met ek en jou, ons wandeling geloof, as hy praat van Henog, soos die dag van Noag was, kyk ons na Henog, wat ook die dag van Noag was, wandel ons ook nou in geloof, om dier Jesus gehaal te kom word. Weet jy wat is een van die goeders, wat die meeste vandag gestry word? Weet jy hoe min mense geloof nog in die wegraping? Ek wil vir jy sê, het die vijand ingekom, want jy lees blijkbaar nie jou Bybel nie, jy luister na opinies. Want as jy gelovig is, dan moet jy getuienis hê. Jy moet jy getuienis hê, ja. Hebreërs 11 vers 6, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en een beloner is van die wat hom soek. Deur die geloof het Noag, toe hy goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees in die ark gereed gemaak, tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wereld veroordeel het, en 'n erfgenaam geworden van die geregtigheid, wat volgens die geloof is. Hy het God vertrou. If God said it, I believe it. If God's word said it, I believe it. As God se woord so gesê, hy is my voorsiener, hy is my geneeser, hy is my hersteller, hy is God. I believe it. Ek vertrou hom. Wat kom doen die duivel? Hy breek sy woord af. Sy twyfel in die woord. Presies wat hy met Adam en Eva gedoen het. In die oomblik wanneer ons begin twyfel aan God se woord, in die oomblik wanneer ons begin twyfel, wat gebeur met geloof? Waar hy by die agterdeur uit? Dan vertrou ek ewesklik nie meer die Here nie. Nou begin ek staatmaak op my eie insigte. Dis ek ons spreek, dis jy vertrou die op die Here met jou hele hart, nie op jou eie insigte nie. Dan maak ek my eie planne vir my voorsiening. Dan maak ek my eie planne vir alles. Waar is God in die prentjie? Dit is precies wat die duivel ook gedoen het. Wie het God nodig as jy jouself het? Dit is mos die houding wat mense deesdae het. As jy vertroue in God seer gekry het, wil ek vir jou sê, gaan bid, gaan na die Here vandag. Mevrou Here, haal die blinddoek af van my oë, dat ek u kan sien wie u werklik is. En dis wat die vijand wil, hy wil jy moet vergeet, dat God, God is. So 5 dinge, wat moeilik is om terug te kry, wat eintlik onmoontlik is. Eerste ene, 'n klip wat gegooi is. Tweede ene, 'n woord wat gesê is. Derde ene, geleentheid as het gemis is. Vierde, tyd wat gemors is. En 5, vertroue wat gebreek is. Kom ons koop die tyd uit. Kom ons koop die tyd uit. En ons mis nie die gunstige tyd van die Here nie. Amen. Vader, baie, baie dankie, dat ons vanmôre u woord kon hoor. Dankie Here dat ons vanmôre kan oplet aan hierdie dinge. Ek weet Here, die vyand wil steel, slag en verwoes. Maar Here, dat ons sal oplet dat ons nie in hierdie strikke val nie. Dat ons nie dit mis nie, Here. En ek wil vra Vader, daar waar ons gestruikel het om ons te herstel, en help ons om hierdie wedloop te loop, die oog gevestig op Jesus. Nie op die wereld nie, nie op die ander mense nie, maar die oog gevestig op Jesus. Seën vanmiddag hierdie woord in ons harte, Here, en Heilige Gees sal u die naprediker wees van hierdie woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.